Ah, julle, by die een boer los sommer twee van sy girls hom. Stap daar buite. Anyways, hier's die nou. Is boer soek 'n vrou? Of is dit dalk nou 'n ou? Maak nie saak, dit bly 'n goeie show. Wow. Okay, wow. Cheers. Hi, ek's Lisa met die rooi hare en ek kyk Boer soek 'n vrou sodat jy nie hoef nie, en welkom by my seisoen 18 episode 5 recap. En in hierdie episode gaan die boere van hulle top 5 girls na hulle top 3 witplase toe gaan, maar daar is twists and turns, okay? So stay tuned. Maar soos hulle harte nader groei, hou onsekerheid hulle steeds vas. Right, so ons begin vir 'n slag met Boer Willie. Ek is doodrustig oor die vrae wat hulle my wil vra vandag. Ek is wie ek is. En hulle maak sleutelhouers. Let's do this. Willie. Ah, sy. Oh! Elke liewe boer met hulle girls gaan dieselfde aktiwiteit doen. Niks meer lirieke raai nie, niks meer tente opslaan nie. Die eerste proses, ons gaan 'n stuk staal warm maak, slaan na hierdie punt toe en gaan ons die agtergedeelte plat slaan en vir hom ribbet deur hy plat. Right, so Boer Willie maak nou sy sleutelhouer, hy kap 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 kap. Ah, sy. En die dames like wat hulle sien. Proper boer in 'n boerpak. Willie weer gesien het, het ek half so rustigheid gekry en Hy's my cute, hy's my, ek voel giddy as ek hom sien. Jy moet hom nogal wiks, hoor vriendin. Kinky. Ja, sy. Daarna gaan eet hulle so 'n bietjie ietsie. Dis nie elke dag wat jy saam met 5 meisies gaan uit eet nie, so as iets nuuts gewees. En okay, kom ons onthou gou-gou sy girls. Ons het vir Braaibroodjie Madelie, Madelie, ek weet nog steeds nie of ek haar naam reg sê nie. Maltayla, Juffrou Amorie, lekker Lazelle en Engelse Kelly. Great, lekker. Rihandi pop dan ewe skielik daarop. Basically sodat sy nou kan enforce dat hulle dieper gaan delf. Ek is in 'n volgende fase van my lewe waar ek wil ma wees en ek wil vrou wees. Ek raak emosioneel. En ek soek 'n pasmaat om dit saam met te doen. Shine. Okay, dan tyd vir Willie om so 'n klein bietjie meer tyd saam met sy dames te spandeer. En hy chat eers nou alleen met Kelly. People are unique in their own way. The way they make you feel or the way they make you react to what's around you. En shame, julle, hy kan actually Engels praat. Maybe kan hierdie werk. We do seem to have similar interests and values. Hy en Lazelle bond dan so 'n bietjie oor net saam wees. Daai gedeelte wat mense net langs mekaar of net sit iewers en dit maak nie saak, jy hoef nie te Ja, gesels dit hoef nie te nie. voel ons moet so iets vra of ons moet dit vra. Beautiful. Ek wil baie graag weet wat was dit in my brief of in die 5 minute. Die video het natuurlik 'n verskil ook gemaak. Willie en Juffrou Amorie gesels dan oor hulle perfekte date. Koffie, beskuit, lekker chats bou, kykie sonsopkoms. So wat sal jou perfekte date wees? My perfekte date is 26 Maart, want dit is my verjaarsdag. Tayla se beurt vir 'n chat en sy vertel hoe sy fisiese aanraking like. Ek is ook 'n fisiese aanraking persoon. En hy like dit. Dis nou net vir nou al inappropriate. Okay, Willie. En ja, dis dan dit. Nou maar kom ons kyk 'n bietjie uit. Hy moet dan ewe skielik kies wie gaan saam met hom Harry Smit toe en wie gaan moet loop huis toe. Eerstens net baie baie dankie. Dankie vir 'n goeie dag. I really thoroughly enjoyed the day. Hoekom praat hy Engels? But the next two ladies, which names I say, I think the journey has come to an end. Hoekom praat hy Engels? Sy verstaan Afrikaans. So ja, die dames vir wie ons finaal bye sê is Amorie en dan Juffrou Amorie. Ek het nie dit verwag nie. Kelly. Dis jammer. En Kelly. Okay. Ja, so dis hoekom hy Engels gepraat het, sodat sy kon verstaan sy gaan huis toe. Teleurstelling is nooit lekker nie, maar you got to put yourself out there. I feel okay. I've prayed about it hard. Shame man. Dis nie lekker nie. Maar girls, julle mans is daar buite. Anders is daar altyd weer volgende jaar. Die inskrywings vir die boere vir 2027 is al oop. So as daar ooit nog single boere in die land is en julle is nie te bang vir wat ek gaan sê nie, gaan skryf in. Okay. Wat anders? Wat gaan ek doen met my lewe volgende jaar? Anyways. Terug by Boer Willie en die dames wat dan nou officially saam met hom plaas toe gaan is Tayla, Lazelle en Madelie. Right, dan nou oor na Boer JD. Ek is baie ernstig en ek hoop regtig mens jy kan iets kom van die hele storie af. En sy girls voel hy is nog so 'n bietjie stil en teruggetrokke. Hierdie is definitief ordentlik, maar hy is nog 'n bietjie skaam, so ons sal sien. Ja, nederige man, ja. Ek kan ook nog steeds die sagtheid sien wat deurkom. Ja, die kom. Kom, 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 kom. Haal daai persoonlikheid uit. Jy's op TV. Ek het iets nodig om oor te praat. Ek is nie eintlik skaam nie, ek is maar net, of ek, ja, hoe kan ek sê, stil. Ek sou ook op my senuwees gewees het as ek nou met vyf meisies moes kuier. Let's be honest. Maar okay, terwyl hulle ook ietsie gehap, Kan jy kos maak? Yes, braai. Braai. Nee, ek is nou nie 'n kos maak. Maak jy dalk partykeer soos 'n pasta of 'n Kom ons recap sy girls. Ons het vir Alumni Arena, Sonskyn Janke, Nervous Lianay, shame, maar sy lyk daarom nou okay, Kayla en Lara. So nadat hulle nou lekker geëet het, Het ons iets tussen Ruitse gaan julle Ruitse gaan. Lekker kou op meisie. Kry hier is 'n bietjie alleentyd en hy gesels eers met Kayla. Mens wil trou en al. Ja, soos is jy iemand wat nog so 'n paar jaar bietjie wil wag of En vir haar sê hy, hy wil nie dadelik trou nie. Nee, ek sal nie dadelik nou soos nou wil trou en nou 'n jaar of so wil kans gee. 'n Jaar is pretty dadelik. Dan vra hy vir Arina 'n lekker vraag. Maak jy maklik oop met iemand of vat jy maar rukkie voor Dis jy? makliker one to one vir my, sal ek sê. Ja. But I don't know. It's not My sussie sal partykeer vir my stil maak en sê soos, "Bly gou 'n bietjie stil," en ek is soos, "Maar ek is besig om deur dinge te werk dan." It's not there for me anymore. I don't know. Oh! Met Janke lyk dit wel asof hy 'n vonkel in die oog het. Jy as mens moet weet waar jy glo en waar jy nie glo nie. Ja. Dit voel net of ons gesels net lekker en ja, sy is ook vir my 'n vrolike mens waarvan ek baie hou. Hy en Leonie gesels dan so 'n bietjie oor konflikhantering. Soos kom ons sê as mens nou vassit en goeters, gee die silent treatment of wat like dit om goed vinnig uit te sort of Ek sort dit nie vinnig uit nie. Nee. Okay. Dis wel dit eerlik nie. So gaan as mens nou vas het, dan gaan nie vir jou sê nou praat ons daaroor nie. Ek gaan ek dink daaroor. En dit lyk nie vir my asof hy met haar saamstem nie. Dalk môre praat ons daaroor, Ek maar verstaan, ja. Hulle sal daaraan moet werk. En dan laastens vra hy vir Lara, wat soek sy in 'n man? Wat soek jy in 'n man? In 'n man. Diep sakke. Die woord notice is altyd wat by my opkom. Soos as ek vir jou sê dis hoe ek koffie drink en dan kom jy daar met 'n koppie koffie. Shame, ons sien jy weet nog glad nie wie hy gaan plaas toe vat nie. Op die stadium is my kop maar nog so effens deur mekaar oor wie ons huis toe gaan stuur. Maar hy moet nou vinnig 'n keuse maak, want dit is tyd vir hom om te besluit wie gaan hy huis toe stuur. Hierdie is glad nie lekker nie. Maar ja, die dames wat ek nou nie gaan kies nie. Ja, ek wil net hê julle moet weet, julle is perfek en julle sal enige man daar buite gelukkig maak. Haai, dis oulik. Shame. So okay, die meisies wat nie plaas toe gaan nie is Kayla Dis Kayla en Arena. en dan Arina. Ai, Arena, baby is 2027 jou jaar. Ek sal nie opgee op liefde nie. Ja. Maar okay, die girls wat Reitz toe gaan is Janke, Leonie en Lara. Dan nou oor na Boer Arno Daar's baie potensiaal. En sy meisies is 'n klomp sluts. Nog 'n dame? Is dit weer? Ja, go. Yes. Okay, hulle slat 'n ding raak. Ja, jy doen goed. As hy. Sy het die ritme. Yes. Nou as jy nie 'n sterk persoonlikheid het nie, is daar 'n baie groot moontlikheid dat jy nie 'n sterk selfvertroue het nie. Bold statement, Arno, om op nasionale TV te maak. Anyways, tyd vir eet. Hierdie is lekker. En sy meisies is nou weer Johanay, Mariska, Hermine, Dinda en Rosan. En sy meisies lyk asof hulle honestly regtig lekker oor die weg kom. Ek het gedink hierdie is 'n wortel. Met sy blaartjies en al. Wow. Ek dink ons kanse vir drama is min hierdie jaar. Sal maar moet wag vir die volgende op my hash. Maar raai, dan gesels sy nou 'n bietjie alleen met elkeen en Hermine is nou eerste. Ek het my net gewonder, is daar goed wat jy al raak gesien het wat jy van hou? En sy vang so 'n bietjie vis. Vissie, vissie, het jy vir my 'n kompliment? Praat jy van Soos my. Soos eienskappe. Ja, definitief. Hy chat dan ook met Dinda en hy sê sy steek maklik haar hand op. Nee, ek reik dadelik uit. Steek jou hand op. Ja, hierso is ek. Kort op. Ja. Dinda, pas op net of Frassie gaan jou kies, okay? Ek kies deesdae enige iemand. Ons gaan nie nou oor die rappie praat nie. Jo, en dan vir Rosan vra hy 'n great vraag. As jy twee eienskappe van jou ma kan lys en twee eienskappe van jou pa kan lys wat deurtrek na jou toe. Arno, was dit uit jou pen uit of ChatGPT se? My ma is, ek gee om. Ek is 'n baie omgee mens en ek gee nie op nie. Mariska gesels ons 'n bietjie oor haar dating history. Okay, so ek het nie baie experience nie. Ek gaan nie ook nie. Ek het in matriek 'n kerel gehad. Ons moes eintlik maar net jongens gebly het. Is dit gepas vir Die tweede 5 minute wat jy saam spandeer, ek weet nie. En laastens sê Johanay vir hom, sy's reg om getrek te raak. Nee, wag. Sy's reg om te trek. Want daar's 'n verskil. Sal jy jouself kan sien in Janine? Ja, ek sal kan. Ek dink dit is wat my graad ook lekker maak. Soos ek is nie afhanklik van hospitale nie. Johanay wil plaas toe gaan. Ja, ek sal graag wil plaas toe gaan om hom nog beter te leer ken as dit 'n geleentheid kan wees. So okay, tyd om te hoor wie is sy top 3? Ek wil net begin om te sê dankie. Dankie vir almal van julle. Ek dink elke liewe persoon van julle is besonder. En die twee wat hy huis toe stuur is Hermien. Is Hermien? Hy sal hom maar net verder op social media moet sien. Oep, en ons hoor sy het dit verwag. Eintlik het ek dit verwag. Is dit? Ek het dit al van vanoggend aangevoel. Oepsie. En die tweede girl wat huis toe gaan is Dinda. Dinda. Ag, ek het regtig gehoop daar's 'n Dinda tussen hulle. Ek is tevrede, ja. So ja, die girls wat deurgaan Tzaneen toe is Johanay, congrats girl, Rizaan en Mariska. Lekker julle, cheers. Right, dan nou by Boer François. Vat 'n groot slukkie vir hierdie deel. Dames en heer, soos julle weet, op Boer Soek 'n Vrou gebeur daar party dinge waarvoor mens nie kan beplan nie. So François se girls maak nie sleethouers nie. Hulle almal sit aan tafel en die musiek is onheilspellend. Dinge verander. So Alicia, soos ek verstaan, is daar iets wat jy op jou hart het. Ek is nie seker of die dames bewus is van wat jy wil sê nie. So Alicia wat donkies ry, het iets op die hart. Alicia, take it away. Laas week ongelukkig val in 'n tyd wat ek nou nie daar gaan kan wees nie. Ooh, okay. En ek wil dit graag vir jou sê voor die tyd, voordat jy jou besluit maak, sodat die ander dames ook ons het om jou beter te ken. Ek wil nie dit van hulle ontneem nie. Adriandi is soos, okay, maar Alicia, jy het mos nou geweet die plaasweek is daai tyd, so wat 'n Skedules is gewoonlik lank voor die tyd vir julle gegee. So wat het verander? Probeer, ek het gedink ek sou 'n plan kon maak met al my reëlings en daai tipe goedjies, maar Maar ja, François is teleurgesteld. Hoe voel jy, François? Ja, ag, dit is wat dit is. It is what it is. Obviously, ja, as dit nie dat nou spesifiek Alicia is nie, as dit enigiemand anders was, sou ek ook 'n bietjie teleurgesteld gewees het. So ja, bye Alicia. Ek het gedink ek spandeer nog die dag vandag saam met François. Shame, sy het gedink sy gaan daarom nog 'n dag saam hulle kan spandeer, maar nee. Alicia gaan ongelukkig nie die dag saam met julle kan spandeer nie. Maar ja, die ander girls is nie noodwendig teleurgesteld nie. Op die einde van die dag het dit uitgewerk soos dit moes. So die girls wat nou oor is by François is Tina Tequila, Sunelk, Engelse Beniska wat nou weer verskriklik Afrikaans is. Jy is reg om plaas toe te trek. Jy is reg om daai besluit te neem. Dis hoekom jy hier is. En Danel. En hy het nou sommer alleen tyd met almal. Danel is eerste. Ek 'n mensemens. So ek love mense, maar ek nodig ook my eie spasie. So dis Maar guys, hy like God nie. 'n lekker balans wat ek het. Dit hang net af vir my persoonlik of daai persoon of julle regtig klik en of sy praat en hy is daar. Jy weet of jy weet nie. So Honestly, sy's ook nie heeltemal in dit nie, hoor. Ek dink nog daaroor. Ja, of dit vir my sal werk of nie. Daarna chat hy en Beniska en met haar is hy so 'n bietjie meer chatty. Wat nou? Ek lag net wat jy nou gesê het. Ja. Ek hou daarvan jy my soos challenging vrae vra. Ek hou van dit. Wow, maar Sonelk kry sommer 'n dadelike kompliment. Ek kry altyd joy as jy in die kamer kom is. Okay, Sonel is nou hier so. Kompliment, dankie. En is vibes in hulle chat. So dit lyk asof jy jouself kan uitleef wat ek van hou. Wat 'n goeie ding. Hallo, het ons 'n wenner. Kom ons kom terug oor 'n paar weke en kyk of ek reg was. O, en met Tina Tequila is ons weer terug by die een woord antwoorde. Ek wil ook graag kinders hê. Maybe een of twee. Maar nie soos nou nie. Ooh. Wow. So okay, tyd vir hom om nou sy girls te kies wat saam hom plaas toe gaan. François het iets op die hart. Ja, voor ek nou iemand of voor ek my besluit maak. Maar eers sê hy, wow. Is daar enigiemand anders wat wil huis toe gaan? Voordat ek myself embarrass en iemand kies en dan loop julle weer net van self. So ek weet oor of daar enigiemand is wat voel hulle wil nie meer deel wees van die proses nie. En nie een van hulle sê iets nie. So great, die een girl wat nie deurgaan plaas toe nie, is Tina. Tina Tequila. Ek kon voel hy stel nie so baie belang in my soos met die ander meisies nie. Ja, dis bad. Ons almal kon dit sien. So okay, die girls wat dan nou Hoedspruit toe gaan is Sunel, Beniska en Danel. Of nie. So, Kato, François en Riandi en Danel. En Danel sê ek wil nie saam nie. Ek verneem jy het besluit om nie saam te gaan plaas toe nie. Ja, ek het dit besluit. Ja, ek weet nie, dis jammer om te hoor. Ek sou graag daar wou gehad het. Ja, dis ek bietjie So sy sê sy voel nie iets nie, which is valid. Voel ek net daar was nie meer 'n koneksie nie. Ek kon voel van jou kant af daar was nie regtig meer soos 'n aangetrokkenheid nie. Wat oukei is. En basically sy fase is verkeerd. Ag nee, dit is teleurstellend. As ek regtig nie jou daar wou gehad het nie, sou ek jou nie gekies het nie. Buddy, chom, let's not lie to ourselves. Ek respekteer hoe jy voel. Dit is wat dit is. Dit is wat dit is. Maar ja, joh. Nog nooit het ons dit gehad wat twee girls sê ek wil nie plaas toe gaan nie. Dis crazy. Okay. Baie dankie. Goed, maar dan nou by die laaste boer en dit is Boer Jack. Boer Jack, ja, hy boer. Ja, ek het dink ek is definitief aangetrokke aan hulle almal. En die girls is tog net te bly om nog 'n glimpse van sy guns te sien. Ek vir die ritme as hy. Definitief bietjie baie meer arms en voorarms gesien vandag. Ek kla glad nie. En honestly valid. En nadat hulle nou soos gekap-kap het, Gloves nie. Great. Ja. Gaan hulle ook nou iets eet en wait a damn minute, hulle kry die fancyste restaurant. Jy het my daar. Boervrou, is hy julle favourite? In elk geval, kom ons herinner onsself net gou wie is sy girls. So hy het vir Lenay, Hoender Hanley, Hardloper Karina, Henri en Dominique. En Dominique is nou pineapple meisie. Ek eet nie pineapple nie. Rarig. Maar ek het altyd pineapple geëet en toe op 'n dag het ek myself vergryp aan pineapples. Was jy te Siek veel Ja, tot ek bietjie siek geword het en van daar af toe kon ek nou nie meer. Wat 'n storie. Jo. Maar ja, Riandi pop dan ook daar by hulle in en dinge begin dieper raak. Ek voel ek het dalk oorspronklik 'n bietjie geskrik en net gedink hy rustige kant ook en om toe in te stap by die blitsafspraak en die rustigheid self wag vir my daar. Ja. Was vir my so 'n tjog, ek hoef nie eers dit as 'n vraag te vra nie. Dis baie waar. So, is jy alright? Ja. Ek's fyn. My heart. Maar okay, tyd vir Jack se alleen tyd en hy gesels eers met Henri en sy is 'n goeie spreker. Ek wil jou regtig graag komplimenteer op hoe jy jouself dra, soos jou postuur. Dit klink alweer asof sy 'n redenaars ready speech het. Okay. Dan wil ek jou ook komplimenteer op hoe jy vandag met ons dames se interaksie gehad het, hoe sag en hoe oop jy is en hoe gemaklik jy ons laat voel het. Ek vind dit regtig baie aantreklik en ek wil net dankie sê daarvoor vir die ervaring wat ons al gehad het. You go girl. Ek het ook nou amper nou weer, soos toe ons geëet het, amper nou weer trane gepik. Iemand gee net die man 'n drukkie. Shame. Hy gesels ons 'n bietjie met Karina en hy sê baie nice goed oor haar vir haar. En jy het my off guard gevang daar binne by die ete. Ek het dit gevoel jy sien my raak en Maar hy sukkel so 'n bietjie om ek oogkontak te hou of is hy crazy? jy het ons gesien hoe dit afgegaan het. Dan is dit Dominique se beurt. Hey Dominique. Hier is ons nou. Dis boer soek 'n vrou. Ja. One on one. Of is dit dalk nou? Maar ek het net bly goeie show. Okay. Daarna gesels ons 'n bietjie met Hanley. Is daar spesifieke goeders wat jy wil weet oor my gelowige standpunt? Ja, ek net jou geloofstandpunt. Net oor die algemeen. Ja. Dit voel vir my dis so klein bietjie van 'n touchy subject. Want dit het ek nog nie so duidelik opgetel. Ja, ek is 'n Christen. Okay. En dan laastens gesels ons 'n bietjie met Lenay en hulle bond oor sibling dynamics. Dis dieselfde soos experiences Ja, soos ons siblings. Met ons siblings. Toe dit sê ek soos wow, soos ek verstaan Ja, is 'n eintlik deel pretty van cool. wat die Dis kanse baie van dit. relatable. Yes. Ek weet nie, ek sien 'n koneksie tussen hulle twee. I don't know, I may be wrong. Maar en hoe hy tyd vir hom om ook nou twee girls te groet. Jack, wat's op jou hart? Ek wil dit vir julle regtig baie dankie sê. En die twee girls wat nie saam gaan Hermanus toe nie, is hardlopertjie Karina. Karina, baie dankie vir deur. Dit was so lekker om vir jou te ontmoet en tyd met jou te spandeer. Wat? Okay, nee, ek is eintlik surprised nie, want die oogkontak ding. En Dominique gaan ook nie saam nie. Dominique, dankie vir jou tyd. Jy's so 'n fees. Ai ai ja. Hoekom is dit altyd die mense wat ek ken wat nie deurgaan nie? Het hulle 'n curse omdat hulle my ken? Ek weet nie, ek hoop nie so nie. Ek praat te veel, dis die wyn. Maar ja, jy kan sien dit is regtig hard vir hom om hulle huis toe te stuur. Dit is so lekker om jou te gesels. Ja. En voorspoed met alles. Dankie. Dankie. Ek wil hom net toedraai in tissues en in my handsak bære. So ja, die girls wat saam gaan Hermanus toe is Lindey, Hanlie en Anri. Cheers op hulle en cheers op almal wat plaas toe gaan. Okay. Sluk ek gou 'n heel ys in. Okay. My wyn is klaar, so die video is klaar. As jy van hierdie video gehou het, like hom asseblief. Like my page op Facebook, follow my op Instagram en TikTok en subscribe op my YouTube channel. As jy tot hier gekyk het, comment onheilspellend. Want ek wil ook sien of julle dit kan spel. Dis dan al van my kant af. Ek sien julle volgende keer met nog 'n Boer Soek 'n Vrou recap. Bye!